Hartlike goeiemôre ook aan elkeen wat nou elektronies by ons erediens aansluit. Mag jy ook vandag Christus se opstanding feestelik vier. Kom ons word nou stil voor die Here, dan bid ons saam. Ons Vader wat in die hemel is, met harte vol van vreugde, blydskap en dankbaarheid, is ons vandag hier in U huis by mekaar om U te loof en te prys en te aanbid. U wat die volmaakte verlossingsplan uitgedink het. Vir Jesus gestuur het as mens om vir ons sondes te sterf. Maar dis ook deur die kragvolle werking van U groote mag dat hy die dood opgewek is. Dat ons vandag daarom kan terugdink met vreugdevolle opgewondenheid. Dat ons kan jubel en juig oor die oorwinning wat behaal is. En dat ons U kan eer met die eerbied en die ontzag wat aan U verskuldig is. Wees by ons hier teenwoordig vandag deur U Heilige Gees en praat met ons asseblief deur U woord, sodat ons daaruit kan leer en geestelik kan groei tot U eer. En U kan dien met volle oorgawe en opregte toewyding. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Christus, ons tema vir vanjaar is eerbied. Ons fokus daarop om te besef en te verstaan wat dit beteken om God met eerbied en ontzag te dien. Vanoggend gaan ons Markus hoofstuk 16 lees vanaf die eerste vers waar die opstanding van Jesus in die Markus Evangelie beskryf word. Toe die Sabbatdag verby was, het Maria Magdalena en Maria, die ma van Jakobus en Salome, reukolie gekoop om die liggaam daarmee te gaan balsem. Die Sondagmôre baie vroeg kom hulle by die graf aan, net toe die son opkom. Hulle vra toe vir mekaar, wie sal vir ons die klip voor die ingang van die graf wegrol? Die klip was baie groot, maar toe hulle opkyk, sien hulle dat dit klaar weggerol is. Toe hulle in die graf ingaan, sien hulle 'n jong man aan die regterkant sit met lang wit klere aan, en hulle het groot geskrik. Moenie skrik nie, sê hy vir hulle. Julle soek Jesus van Nasaret, wat gekruisig is. Hy is uit die dood opgewek. Hy is nie hier nie. Kyk, daar is die plek waar hulle hom neergelê het. Maar gaan sê vir sy disippels en in die besonder vir Petrus, hy gaan julle vooruit na Galilea toe. Daar sal julle hom sien, soos hy vir julle gesê het. Hulle het uit die graf uitgegaan en weggehardloop, terwyl hulle gebewe het van die skrik. Hulle het vir niemand anders iets daarvan gesê nie, want hulle was bang. En hier eindig die oudste manuskrip wat ons het van die Markus Evangelie. As jy nou in die Bybels gaan kyk, sal jy sien daar is nou nog 'n gedeelte wat na vers 8 volg. Maar daardie gedeelte kom in nuwer manuskripte voor en nie in die oudste manuskrip waaroor ons beskik. Nou is daar 'n moontlikheid dat die persoon wat verantwoordelik was vir die nuwer manuskripte
ouer manuskrip gehad het as waaroor ons beskik, of 'n moontlikheid dat hulle besluit het dat die evangelie nou nie so kan eindig nie, daar moet nog iets bykom, en dat hulle toe nou nog iets bygeskryf het. Wat een van die twee moontlikhede nou die mees waarskynlike of die regte een is, daaroor word daar nou al baie boeke oor baie jare heen geskryf. Maar hoe dit ook al sy, het iemand al vir u 'n klip uit die pad gerol? Ons het 'n Afrikaanse spreekwoord waar ons sê dat iemand vir jou 'n klip uit die pad rol wanneer iemand jou help met iets waarmee jy worstel. Wat jy 'n groot probleem mee het en wat jy nie self kan oplos nie. Dis dan nou mos nie 'n letterlike klip nie, maar dis 'n probleem wat iemand anders vir jou opgelos het. Hier sien ons daar is 3 vriendinne wat 'n baie belangrike missie het. Hulle is op pad. Hulle het iets om te gaan doen wat kosbaar is vir hulle. Iets wat hulle nie vroeër kon doen nie. Want onthou nou, Jesus is op die Vrydag gekruisig. Teen 3:00 die middag het die duisternis opgehou. Met sonsondergang het hulle sy liggaam afgehaal en toe was hy reeds oorlede. En hulle het hom gaan begrawe. Josef van Arimatea, wat 'n ryk man was, wat reeds 'n graf gehad het, 'n splinternuwe graf waar niemand nog begrawe is nie. Hy en Nikodemus, die skrifgeleerde waarvan ons in Johannes 3 lees, het Jesus se liggaam toe gaan kry en hulle het hom gaan begrawe. Uit vrees dat Jesus se disippels dalk sou kom en die liggaam sou steel, het die Joodse Raad besluit dat daar soldate moet wees wat die graf bewaak. Maar dat hulle ook 'n reuse groot klip, ons kan maar sê 'n jong rotsie as het ware, voor die ingang moes rol. Geweldige groot klip, dit het 'n hele klomp soldate gevat om dit reg te kry. En dat hulle dan hierdie klip daar in hierdie graf deur moet vasmessel, dat hulle moet verseël, sodat die klip nie weer weggerol kan word. Nou die graf waarvan ons nou hier praat, is soos 'n grot, want in daardie tyd het hulle in die berg holtes gemaak wat soos grotte is, wat in die berg ingaan, of in 'n heuwel ingaan, en dan het hulle binne in hierdie spilonk of grot, het hulle dan terrasse, kan 'n mens nou maar sê, uitgekap uit die klip uit, waarin die lyke opgeplaas kon word, waar hulle dan moes lê. En dan het hulle so 'n graf, nadat hy nou vol was, en al die lêplekke beset is, toegemaak en verseël. Nou hierdie 3 vriendinne was Maria Magdalena, nou in die res van die Markus Evangelie, wat na die einde is, wat ek nou vir u gesê het, nie deel van die oudste manuskrip is waaroor ons beskik nie, word daar gesê dat Jesus uit haar 7 duiwels uitgedryf het. En saam met Maria Magdalena was daar nog 'n Maria, en sy word geïdentifiseer as die moeder van Jakobus. En die derde vrou se naam was Salome. Hulle het toe die Sabbatdag verby is, het hulle reukolie gaan koop. Nou die Sabbatdag werk van sonsopkoms die Saterdag tot sonsondergang die Saterdag. Of baie keer het hulle hom al die Vrydag begin. Die Vrydag aand met sonsondergang tot die Saterdag aand met sonsondergang. So dit beskou hulle dan as die Sabbat. So teen Saterdag aand sonsondergang het hulle hierdie reukolie gaan koop. Nou hulle het 'n werk met daardie reukolie gehad, hulle wou Jesus se liggaam daarmee gaan balsem. Nou Jesus se liggaam was net toegedraai met doeke.
En die balsem waarvan hulle hier praat is nou nie die manier waarop hulle die mummies in Egipte gebalsem en gemummifiseer het. Dit was maar net 'n behandeling wat hulle met reukolie gedoen het. Nou is hulle op pad Sondagoggend vroeg. Die son het nog nie eens behoorlik opgekom nie. Is hulle op pad na hierdie graf toe om Jesus se liggaam te gaan balsem. En toe hulle nou so naby die graf kom, toe onthou hulle van hierdie geweldige groot rots wat voor die ingang van die graf is, waarmee die graf verseël is, en hulle is net 3 dames. En toe vra hulle nou vir mekaar, wat gaan ons nou doen met hierdie groot klip? Wie gaan vir ons hierdie klip uit die pad uitrol? En dit word nou letterlik bedoel, nie figuurlik, soos die spreekwoord waarvan ek aan die begin gepraat het. Laat die mens wonder, maar hoekom? Hoekom het hulle nou nie toe hulle by die huis al was gedink aan die klip nie? Nog voordat hulle vertrek het. Hoekom het hulle nou nie 'n paar mans by mekaar gemaak met gereedskap? Met koevoete en grawe of wat ook al nodig mag wees, pikke om hierdie rots te skuif sodat hulle daar kan inkom. Hoekom dink hulle nou eers daaraan, nou dat hulle amper by die graf kom? Want dis menslik. Wanneer ons in 'n rouproses gedompel is en ons 'n groot verlies ervaar, dan kan ons nie lekker dink nie. Dan kan ons nie lekker planne maak nie. Dan voel ons brein verdoof en verdof. Jy kan nie helder dink en fokus en konsentreer nie, en ook nie goed onthou nie. En almal van ons wat na hulle geliefde aan die dood afgestaan het, wat dan na die ondernemers moes gaan om begrafnisreëlings te tref, sal weet presies waarvan ek praat. Want as jy daar kom en hulle begin vir jou allerhande vrae vra, dan is dit asof jy hulle nie kan antwoord nie. Want jy kan nou nie aan alles dink nie, jy kan ook nie alles onthou nie. Jou kop voel heeltemal de mekaar. En dis dalk die rede hoekom hulle nie daaraan gedink het om voorbereidings te tref om hierdie rots te skuif. Maar daar is nog iets wat hulle vergeet. Iets wat nog belangriker is die klip. En dis die woorde van Jesus. Toe hy gesê het, hy gaan sterf en na 3 dae gaan hy weer opstaan. Hy het van sy liggaam ook gepraat en hy het gesê, hierdie tempel gaan afgebreek word en in 3 dae weer opgebou word. Hy het meer as 1 keer gesê, hy gaan uit die dood opstaan. Maar hy het eintlik ook vergeet van Jesaja se profesie. In Jesaja 53. Wat Jesus al by 'n vorige geleentheid vir hulle gesê het, op hom betrekking het. En ook daar word gepraat van die knegt van die Here, wat weer die lewenslig sal aanskou. Hulle het dit alles vergeet. Hulle is in rou gedompel. Hulle het geweet, Jesus is die Messias, want hy het so gesê. Hulle het groot verwagtinge van hom gehad. Hulle het verwag dat hulle gaan verlos van hierdie oorheersing deur die Romeine en deur die Grieke wat voor hulle was. En dat Israel weer hulle eie koninkryk sou hê, en dat hulle nie meer slawe van ander sou wees en belastings en tolgeld en goed vir heidene moes betaal. Hulle het verwag dat die Messias sal kom en dat hy koninkryk sal kom vestig in die voetspore van sy voorvader en die voorgeslagte Dawid. En dat hy 'n ewigdurende, 'n langdurende koninkryk sal hê. En toe word Jesus gevang. Hy word gemartel en hy word gekruisig en hy sterf. Al daardie drome, ideale en verwagtinge wat hulle gekoester het, is teleurgestel. Hulle het nog nie verstaan wat het Jesus kom doen nie. Hulle het nog nie verstaan waaroor God se koninkryk gaan nie. Hulle het nog nie die volledige prentjie van Jesus se verlossingswerk gesien nie. En daarom gaan doen hulle 'n menslike ding,
op 'n menslike wyse, met menslike middele tot hulle beskikking. Maar terwyl hulle op pad is daarheen en so by die graf kom en hulle kyk op, toe sien hulle maar die groot klip is weggerol. So hulle hoef nou nie meer bekommerd te wees oor hoe hulle dit nou gaan regkry as 3 dames om so groot klip uit die pad uit te rol. Hy is klaar weg, die graf is oop. En daarom gaan hulle die graf binne. En toe hulle die graf binne gaan, sien hulle 'n jong man met lang wit klere, spierwit klere. Nou om klere te hê in daardie tyd wat spierwit is en wat skoon bly, is nie maklik nie. Want dit is baie stofferig. Hulle het nie teerpaaie gehad nie. Hierdie ou se klere is spierwit skoon en dit is binne in daardie grot besig om te blink, dat hulle kan sien dat dit spierwit is. Hulle moes dadelik besef het dat dit nie maar net 'n gewone mens is wat hier staan nie. Dis 'n hemelse boodskapper. 'n boodskapper van God. En dis wat die woord engel beteken. Goddelike boodskapper. En hy probeer hulle gerus stel. Hy probeer hulle kalmeer, want hulle is nou bang. Hulle skrik groot. Hulle weet nie wat om te verwag nie. Maar hy sê vir hulle, moenie skrik nie. Nou as iemand so vreeslik bang is, en jy sê vir hom, moenie bang wees nie, gaan hy dan nou ophou om bang te wees. Nie maklik nie. Soos wanneer iemand baie kwaad is, en jy sê vir hom, moenie kwaad wees nie, gaan hy ophou om kwaad te wees. Ook nie maklik nie. Hy gaan verder en sê vir julle soek Jesus van Nasaret, wat gekruisig is. Hy weet wat hulle daar doen, na wie hulle soek. En hulle sou kon dink, ja, dis omdat dit Jesus se graf is, en hy is die enigste een wat daar begrawe is. Dis 'n moontlikheid. Maar hy gaan verder en sê, hy is nie hier nie, kyk, daar is die plek, waar hulle hom neergelê het. En in die ander evangelies word daar vir ons vertel, hoe dat die kopdoek, afsonderlik van die liggaamsdoeke, die res van die doeke, een kant gelê het, en dat dit netjies opgevou was. Nou daar is geleerdes wat dink, Jesus het nie uit die dood uit opgestaan. Daar is sekere gelowe wat ook so dink, omdat in hulle heilige boeke daar van Jesus gepraat word, maar die opstanding nie so pertinent vermeld word. En daarom verwag hulle dat hy met die oordeelsdag sal opstaan. Maar as jy nou 'n speurder moet wees, en iemand nou hierdie omstandighede gaan ondersoek met 'n vergrootglas so Sherlock Holmes, of een van die groot speurders wat ons nou van weet in die geskiedenis van menswees. Daar's baie sulke verhale oor die televisie ook, al die CSI verhale ook, waar hulle probeer naspeur hoe goed gebeur het. En hier is nou iemand wat vermis is, iemand wat weg is. En daar word nou nog later, en dit word nou nie hier genoem nie, maar in van die ander evangelies en ook later in die res van die Markus gedeelte wat later bygevoeg is, dat die wagte na die Joodse raad toe gegaan het en gesê, terwyl hulle aan die slaap geraak het, het die disippels die liggaam kom steel. En u hoor daardie storie en iemand nou dink, maar het dit nou regtig gebeur, het hulle die liggaam kom steel of nie? En u is nou 'n speurder wat sy sout werd is. Die eerste ding wat u sal vra is, watter dief kan 'n groot rots skuif, so saggies en stilletjies, dat iemand wat daardie graf moet oppas, die soldate wat daar staan, nie wakker word daarvan, dit nie hoor nie. Dit is die eerste ding wat jy sal moet vra. Jy sal ook moet vra, as jy 'n goeie speurder was, watter soldaat sal dan nou loop en vertel, ek het geslaap op my pos?
As jy 'n goeie soldaat is wat sy sout werd is, dan gaan jy dit vir niemand wil vertel en jy gaan dit ook nie wil erken dat jy geslaap het. En dan nou nog die derde vraag. Jy het al beleef wanneer iemand by jou huis inbreek. Ek weet nie of daar iemand is wat nog nooit so iets beleef het nie. Ek dink ons almal het dit een of ander tyd al beleef. En hoe lyk jou huis na die tyd? Dis mos chaos. Want hulle soek mos nou vir al die waardevolle goed. Hulle gooi alles, die hele wêreld vol uit. En hulle gryp die goed wat hulle nou dink waardevol is en hulle probeer so gou as moontlik daarmee wegkom. Nou stel jouself nou voor, jy wil nou 'n liggaam wat in doeke toegedraai is steel. Sal jy nou eers die doeke almal afrol en netjies opvou en een kant neerplaas en die ander afrol, netjies opvou en een kant neerplaas en dan die liggaam vat en daarmee weg probeer kom? Nee, jy sal ons alles net so gryp en so gou as moontlik probeer wegkom. Maar Jesus se doeke is netjies opgevou en dit lê daar afsonderlik. So 'n goeie speurder sal onmiddellik weet, hier was nie diefstal ter sprake. Hier het iets anders gebeur. En dan sal hierdie woorde van die persoon wat nou praat, wat nou sê hy is uit die dood opgewek, as 'n waarskynlikheid oorweeg moet word. Verder, as jy nou 'n goeie speurder is, dan sal jy nou al die getuienisse oor hierdie aangeleentheid wil luister en daarna kyk. Want dis mos al die bewyse wat uiteindelik aanvoer wie skuldig en wie onskuldig en wat het gebeur en wat het nie gebeur. Jy sal dit onder 'n mikroskoop wil sien, onder 'n vergrootglas. Jy sal daarna wil luister en in vandag se moderne tyd gebruik hulle mos nou al daardie stemontleders om te sien watter golfies maak die stemme nou op die stemontleders om nou te kyk wie wat gesê en wanneer praat iemand die waarheid en wanneer jok iemand, hulle sal leenverklikkers gebruik, kyk na mense se bloeddruk en polsslag en allerhande goed om te probeer bepaal of dit die waarheid is. Maar as nog 'n kenmerk wat hulle gebruik, hulle luister na die verhale wat vertel word en as daar die verhale van verskillende mense woord vir woord presies dieselfde is en ooreenstem, dan kom hulle gewoonlik tot die gevolgtrekking, hulle is besig om te jok. Hulle praat nie die waarheid nie. Want mense beleef goed mos anders. Hulle sien dit uit verskillende oogpunte en uit verskillende hoeke. Hulle ervaar dinge verskillend en daarom sal hulle verhale ook hier en daar van mekaar verskil. En dis wat ons kry wanneer ons die evangelies lees. Wanneer ons die verhale wat hulle opgeteken het oor Jesus se opstanding van naderby beskou, dan sien ons, dit stem nie 100% woord vir woord met mekaar ooreen nie. Wat juis nog 'n bewys vir ons is, dat dit wat hulle skryf en wat hulle vertel, die waarheid is. Daar is die plek waar hulle hom neergelê het. Netjies lê die doeke daar opgevou. Dan kry hulle 'n opdrag, gaan sê vir sy disippels en in die besonder vir Petrus. Hy gaan julle vooruit na Galilea toe. Daar sal julle hom sien soos hy vir julle gesê het. Jesus het voor sy kruisdood vir hulle gesê. Hy gaan nou deur hierdie lydenstyd gaan, maar hy gaan uit die dood opstaan. Hy gaan hulle vooruit gaan na Galilea toe, hulle moet in Galilea vir hom gaan ontmoet. Hy het daai opdrag vir hulle gegee en nou word die opdrag weer herhaal. En soos 'n mens kon verwag, was die dames glad nie gerusgestel. Soos ek nou gesê het, as iemand vir jou sê, moenie bang wees nie, gaan jy nie ophou nie. Hulle was nie gerusgestel nie, hulle was verskriklik bang. Hulle het uit die graf uitgegaan so gou as wat hulle kon, hulle het weggehardloop so vinnig as wat hulle kon. Hulle het gebewe van die skrik, word daar beskryf. En hulle het stil gebly. En 'n mens kan dit ook verstaan.
Want as jy nou vir iemand moet gaan vertel, jy was op pad na iemand anders se graf toe, en toe jy daar kom is die graf leeg, en daar staan iemand wat 'n hemelse boodskapper is, 'n engel, en sê vir jou, hy is nie hier nie, hy het uit die dood opgestaan. Hulle gaan jou nie glo as jy met daai storie by hulle aankom nie. Hulle gaan vir jou sê, jy suig dit uit jou duim uit, jy is besig om te hallusineer, jy sien drome in gesigte, hulle gaan jou wegjag. Nou bly hulle tjoepstil, want hulle is bang. Hulle wil nie vir iemand hierdie storie gaan vertel nie. Dit klink net te goed om waar te wees. Hulle bly tjoepstil, sê die Markus Evangelie. Want hulle is bang. Hulle is bang vir die mense, hulle is bang vir die mense wat Jesus gekruisig het, en hulle is ook bang vir die mense wat hulle nie gaan glo nie, as hulle met hierdie verhaal na hulle toe kom nie. Onthou, hulle het Jesus nog nie self gesien nie. Ons lees in die ander evangelies sodat Jesus dan spesifiek aan Maria Magdalena verskyn. En hoe dat hy dan hierdie opdrag ook weer vir haar herhaal om vir die disippels te gaan doen. Van die ander evangelies word daar gesê dat hulle later na die disippels toe gegaan het en dat Petrus en Johannes hulle na die graf toe gehardloop het. Johannes het eerste daar aangekom, maar hy wou nie ingaan nie. Petrus het toe ingegaan en toe kry die doeke wat daar lê. Maar wat ook interessant is, al verskil die evangelies en die verhale hieroor van mekaar, die woorde van hierdie engel, dit stem met mekaar ooreen. Hy is nie hier nie, hy het opgestaan. Daar is die plek waar hy gelê het. Gaan Galilea toe, sê vir die disippels. Wat is die boodskap vir ons uit hierdie verhaal en hierdie gedeelte wat ons vanoggend saam gelees het? Ons word oorweldig deur die rouproses wanneer ons verliese ervaar. Dis 'n feit. Ons kan nie daaroor stry nie, dit gebeur met ons almal. Ons word oorweldig daardeur. En wanneer mense verlies ervaar, is dit soos 'n groot klip wat in die pad voor jou lê. En jy wens partykeer dat iemand net hierdie klip vir jou wil wegrol. Almal van ons het al verliese ervaar. Ons ervaar dit van kleins af. En hoe groter 'n mens word, hoe meer word die verliese wat jy ervaar. En as jy op 'n sekere ouderdom kom, dan is jou vriende die een na die ander besig om af te sterf, en jy gaan van die een begrafnis na die ander begrafnis, en jy begin al wonder, wanneer is dit nou my deur? En dit is oorweldigend om deur so 'n verlies te gaan. Dikwels verloor jy 'n lewensmaat. Iemand wat alles met jou gedeel het. Jou diepste hartsgeheime en jou mees intieme oomblikke. En skielik is hulle net weg. Of jy verloor 'n kind, wat nog erger, nog moeiliker is. En daai emosies wat by jou opkom, jy is geskok wanneer jy die nuus kry. En daar kom ontkenning by jou op en jy dink, maar dit kan nie waar wees nie. Iemand het 'n fout gemaak. Hulle gaan nou enige oomblik daar by die deur inkom. En wanneer hierdie werklikheid tot jou deurdring, dan begin jy opstandig raak en jy wonder 'n klomp goed. So, as ek maar net dit gedoen het, of as ek maar net dat gedoen het. Hoekom nou juist hierdie persoon? Hoekom juist op hierdie tyd, wanneer dit nou van my voel, asof ek hierdie persoon die nodigste het? En dan kom daar 'n gevoel van neerslagtigheid oor jou, en jy voel depressief, en jy voel antisosiaal, jy wil nie mense sien nie, jy's moeg en uitgeput en oorlaai, en jy wil net wegkom, en jy kan nie wegkom nie. En dan voel jou brein ook nog so deurmekaar, en jy ervaar geheueverlies. Daar's belangrike goed wat jy nie kan onthou nie. Goed wat jy dink jy gedoen het, maar jy het dit nie gedoen nie. Jy ervaar slaaploosheid, jy kan nie tot rus kom nie, want die goed hou jou gedagtes besig. Jy ervaar konsentrasieverlies, jy moet 'n klomp vorms en goed invul, en jy weet nie wat om daar te skryf nie. Jy kan nie onthou nie. En dan raak jy geïrriteerd. Jy raak geïrriteerd met alles en almal. Jy voel, alles moet nou net verbykom en klaarkom, en almal moet jou nou net uitlos. Daar kom ook baie keer 'n gevoel van angstigheid, waar 'n mens bang en
vreesbevange voel, bang oor die toekoms, die onsekerheid wat daarmee saamgaan. En dan is daar die hartseer tye wanneer die trane sommer net oor jou wange rol. Jy kan nog een oomblik half alright wees en net die volgende oomblik trigger iets, 'n herinnering aan daardie persoon wat jy verloor het, en dan stroom die water uit jou oë uit. En dan voel 'n mens emosioneel, jy kry baie keer ook selfs woede-uitbarstings, waar jy net sommer kwaad raak vir die kleinste geringste dingetjie, word jy verskriklik baie kwaad. En daar's baie ander emosies wat 'n mens ervaar. Dit alles deel van die rouproses. Hierdie dames het daardeur gegaan, hulle wou 'n laaste eer betoon aan Jesus bewys, en dis waaroor die reukolie gaan. 'n Laaste eer betoon. En om iemand wat in so 'n proses van regtig hartseer en droefheid en angstigheid en al hierdie emosies is, te probeer gerusstel is nie maklik nie. Selfs 'n engel kon dit nie regkry nie. Inteendeel, die engel het nog bygedra tot hulle vrees en angstigheid en hulle emosies wat daarmee saamgaan. En baie keer as 'n mens vir so iemand probeer troos, ontbreek die woorde. En ek wil vir u sê, meeste van die tyd is dit dalk beter om niks te sê nie. Want baie keer sê mense goed uit onbeholpenheid uit, om te probeer help en te probeer gerusstel, maar dit wat hulle sê is nog soveel meer ontstellend. Daarom is dit baie keer maar net nodig om by so iemand te wees. Maar net te probeer troos deur jou teenwoordigheid, eerder as 'n klomp groot slim woorde wat by jou mond uitkom. Of 'n paar teksverse wat jy dalk uit jou kop uit ken wat vir jou mooi is. Daai teksverse is wonderlik en dit kan troos bring. Dis God se woord. Dis kosbaar. Maar partykeer ervaar die mense wat in daai rouproses is in hulle opstandigheid nie 'n behoefte daaraan om voorgepreek te word nie, maar net 'n behoefte om iemand te hê wat verstaan, wat begryp, wat in hulle hartseer deel. En daarom moet ons partykeer minder probeer gerusstel en probeer troos en net meer probeer daar wees. Maar ons moet ook raak sien dat daar deur Jesus se opstanding 'n reuse klip vir ons uit die pad gerol is. Ons was nou nie letterlik by die graf nie, en dis nou nie 'n letterlike klip waarvan ek nou hier praat nie, dis nou die spreekwoordelike klip wat uit die pad gerol is. Want Jesus het die sonde, die bose en die dood oorwin. Dis goed wat ons nie kon oorwin nie. Dis goed wat ons in ons eie krag nie kan oorkom nie. Dis probleme wat so groot is, dat ons dit nie self kan oplos nie. Ons kan nie self die sonde oorwin nie. Ons kan nie self vir die sonde betaal nie, soos ons Vrydag gehoor het. Want ons is self skuldig. En ons pak die een sonde by die ander sonde, en ons maak dit net al hoe meer elke dag. Die bose kan ons nie aanpak nie, want ons is maar net gewone mense, en dis geestelike wesens in 'n geestelike wêreld. Dis goed wat bo ons vuurmaakplek is. En die dood. Baie mense dink hulle kan met allerlei verjongingskure langer leef, en hulle het allerlei wonderlike medisyne en medikasies en hulpmiddels en goed en wonderlike dokters. Maar as jou streepie getrek is, dink ek is hy getrek, en as jou einde daar is hy daar, maak nie saak hoe oud jy is nie. Niemand van ons kan uit ons eie krag uit self vir altyd hier op aarde en vir ewig daarna lewe nie. Die dood was tot en met Christus se opstanding die grootste verskrikking wat daar vir mense is. Maar toe Jesus se graf oopgegaan het en hy opgestaan het, het hy die sonde oorwin.
Want hy het die prys daarvoor betaal en hy was sondeloos toe hy dit gedoen het, daarom kan die sonde weggeneem word. Jesus het die bose oorwin. Die duiwel het hoeveel keer probeer om hom te versoek. Selfs daar in die tuin van Getsemane kort voor sy dood. Selfs aan die kruis met al die bespottings en die man wat langs die kruis is vir hom sê, as jy die Christus is, verlos jouself en vir ons. Dit is alles deel van die duiwel se planne en die bose se versoekings. Maar Christus het dit alles oorwin. En ons weet wat die bose se uiteinde is. Want Openbaring vertel dit vir ons baie mooi en die res van die Bybel ook. So ek kan nie in my eie krag die bose oorwin nie, maar in Jesus se naam, met Jesus se krag is dit moontlik dat daardie vyand nie meer enigsins 'n faktor is. En die dood hou nie meer vir ons 'n ewige verskrikking in. Want die dood is nou die deurgang tot 'n ewige lewe met 'n verheerlikte liggaam waar daar nie meer trane, pyn, hartseer, allerhande aaklige goed is wat nou deel van ons lewe is. Christus se opstanding maak dit 'n werklikheid. Omdat hy opgestaan het, kan ons weet ons kan ook uit die dood opstaan. En is daar werklik 'n lewe hierna? As ons laaste asem uitblaas, is alles nie verby en klaar. Anders as die vrouens wat dit vergeet het, gehoor het, maar nie mooi geluister het nie, moet ons Jesus se profetiese woorde glo. Alles wat hy gesê het gaan gebeur, het gebeur. En hy het ook gesê, ek kom weer. En almal sal my sien. Ons kan en ons moet dit glo. En ons moet lewe soos mense wat dit glo. Dat hy weer kom om ons te kom haal wanneer die woonplek vir ons klaar gereed gemaak is. Markus sluit sy evangelie af en sê die vrouens het stoepstil gebly, die manuskripte wat ons gehad het wat die oudste is. Maar ons kan nie stoepstil bly oor Jesus se opstanding. Nadat die disippels nou Jesus gesien het, en die vrou hom gesien het, kon hulle nie meer stil bly nie. Hulle het vir almal vertel. Hulle het selfs vir Thomas, wat nie by hulle is nie, vertel. En Thomas het gesê, maar as ek nie self met my eie oë sien, met my eie hande aan hom raak en voel nie, gaan ek nie glo nie. En toe Jesus weer aan hulle verskyn en Thomas by is, toe sê hy, Thomas, kom kyk, kom voel. Gelukkig is hulle wat nie sien nie en tog glo. En toe Thomas op sy knieë geval en gesê, my Here en my God, 'n geloofsbelijdenis. Hulle kon nie stil bly nie, hulle het vir almal gaan vertel. En die evangelie het soos 'n veldbrand versprei. Ons leef in 'n tyd waarin ons soos die vrouens stoepstil bly en te bang is om iets te sê. Want wat gaan die mense sê, wat gaan die mense dink? En dan is daar nog allerhande menseregte en toleransie en verdraagsaamheid teenoor almal en allerhande ander goed wat daarmee saamgaan. En dit maak dat die evangelie nie op dieselfde manier versprei en verkondig word en God se koninkryk uitgebrei word as wat dit daar in die begin gebeur het. Elkeen van ons moet hier in ons 'n brandende behoefte en 'n begeerte hê om ander mense te help om nie hel toe te gaan nie. Ja, ek weet, ons kan nie oortuig nie, dis God wat oortuig, maar ons kan die saadjie saai. Ons kan die saadjie nat gooi. En ons kan bid en vir God vra om die res te doen. En hy sal dit doen. Maar ons kan nie bekostig om stil te bly nie, dis nie 'n opsie nie. Ons moet getuig. Waar die hart van vol is, loop die mond van oor. Nog 'n mooi Afrikaanse spreekwoord. Kyk maar as 'n tienermeisie verlief raak. Eerste ding wat oor haar lippe kom is die nuwe boyfriend se naam. En dis al wat jy hoor, van die oggend tot die aand, aan mekaar. Sy kan nie stil bly nie. Hoe kan ons stil bly
oor hierdie oorwinning wat Jesus behaal het, oor die sonde, die bose en die dood. Ons moet daaroor getuig. En dan, laastens, Jesus se opstanding behoort ons te vul met eerbied en ontzag vir die kragtige werking van God wat daar plaasgevind het. En het jy al gelees dat Paulus skryf in Efesiërs 1, dat God met dieselfde kragtige werking in ons werk, wanneer ons verlos word. Dieselfde krag as waarmee Jesus uit die dood opgewek is. Ons kan nie anders as om in verwondering voor God se almag en sy krag, met eerbied en ontzag voor hom te buig en hom te aanbid, is die almagtige God. Jesus te aanbid, is die een wat uit die dood opgestaan het, wat die oorwinning behaal het, sodat ons ook meer as oorwinnaars kan wees. Mag God dit ook in ons lewe vir ons so duidelik maak. Dat alle vrees en angs en bewing wat ons ervaar sal verdwyn. Dat ons nie langer sal tjoepstil bly nie, maar dat ons dit sal verkondig oral waar ons gaan, sodat God se koninkryk kan kom. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, hoe wonderlik om te dink dat U besluit het om heel eerste aan 'n vrou te verskyn na die opstanding uit die dood. 'n Vrou wat in daardie tyd eintlik maar minderwaardig geag is. 'n tweederangse burger. Iemand wat eintlik maar net daar is om haar man en haar kinders te dien. Maar dankie Here dat hulle daardie boodskap kon kry van 'n hemelse boodskapper. Dat Christus nie daar is nie, maar dat hy opgewek is. En dat hulle moet gaan vertel. En dat ons ook vandag hier die boodskap weer by herhaling hoor. Ons moet ook gaan vertel. Geef vir ons die vrymoedigheid, Here, om te getuig met ons woorde en met ons dade. Sodat mense gered kan word, verlos kan word, die hel kan vryspring en vir ewig en altyd in U heerlikheid kan deel. Here, ons wil kom bid vandag vir almal wat rouprosesse het om te verwerk. Wat groot verliese ervaar as gevolg van die afsterwe van geliefdes. Ons dank U, Here, dat Christus se opstanding uit die dood juis ons grootste troos in sulke tye is. Dat ons weet dat ons mekaar weer kan sien, om te weet dat na hierdie lewe op aarde daar 'n heerlikheid wag, wat alles hier op aarde verreweg oortref. Waar ons gaan deel in die heerlikheid wat U vir ons gee met verheerlikte liggame, sonder siekte, pyn, lyding, hartseer, droefheid, eensaamheid, alleenheid, al die aaklige goed van hierdie aarde. Dankie dat ons kan uitsien na Christus se wederkoms. Dat ons elke dag van ons lewe onsself daarvoor kan voorberei. So kom bid ons Vader vir ons gemeente, vir almal wat teenwoordig is vandag hier in U huis, ook hulle wat na hierdie boodskap kyk en luister. U ken elkeen se harte, omstandighede en behoeftes. Ons bid dat U vir ons sal seën,
deur die klippe uit ons pad te rol, wat vir ons moeilikheid en probleme en uitdagings bied. Soos daardie klip voor die graf weggerol is. Dat ons ook oorwinning kan behaal oor al hierdie uitdagings waarmee ons besig is. Dankie dat ons U ook daarvoor kan vertrou, omdat U in ons werk met dieselfde kragtige werking van U Gees, waarmee Christus uit die dood opgestaan het. Ons loof en prys en dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Jy het nou geleentheid om vir die Here dankie te sê, ook vir sy opstandingskrag wat in U werk.